Goeiemôre my boetie en sissa, wees gegroet in die wonderlike naam van Jesus op hierdie geseënde Vrydagoggend. En wat 'n voorreg is dit vir my om aan die einde van hierdie week vir julle te kan 'n naweekgebed bid en ook so voor die naweek. Ek hoop julle het elkeen 'n baie baie lekker week gehad en julle kon alles doen wat julle moes doen. En ek is seker julle sien ook baie uit na die naweek net soos ek. Maar voor ons die naweek betree, hoe sê ek altyd? Kom ons begin hierdie dag op die regte manier en bid lekker saam. Vader, aan U alle eer, lof en heerlikheid. Baie baie dankie vir nog 'n week wat in ons lewens toegevoeg was. Vader, dankie. Dankie dat U vir ons elke dag gevul het, liewe Here, met wysheid en met krag. Dankie Here vir alles wat ons kon uitrig, vir alles wat ons kon behaal het. En dankie liewe Here vir al die seëninge en vir al die voorsiening wat ons uit U hand uit ontvang. Dankie vir U genadende hand wat oor elkeen van ons is. Vader, ek bid vir my boetie en sissa, dat hulle alles vandag sal kan doen wat hulle moet doen voor die naweek begin, sonder om met onnodige laste die naweek te betree. Ek bid, liewe Here, dat hulle bonatuurlike krag sal ontvang en goddelike wysheid deur hierdie dag. Mag hulle nog steeds goeie moed hê, al is dit Vrydag. Positiwiteit om selfs nog beter te kan doen. Asseblief, Here, en nie terug te staan of slap te lê, net omdat dit naweek is nie. Asseblief, Here. Vader, ek bid vir die naweek. Ek bid dat elke boetie en sissa 'n naweek sal ontvang waar hulle kan rus. Ek bid, liewe Here, dat hulle sal kan tyd hê om bietjie aandag te gee aan dit wat hulle nie altyd voor tyd kry nie. En natuurlik, kwaliteit tyd saam met hulle families. In Jesus naam. Ek bid dat hulle die stof van hierdie week sal kan afskud, dat hulle sal kan ontspan, en ek bid vir U Heilige Gees om oor elke een te sweef, sodat dit kalmte sal bring in elke een se midde, in Jesus naam. Vader, vir die aande wat voorlê, bid ek dat elke boetie en sissa 'n soete nagrus sal ontvang. Ek bid dat elkeen goeie rus sal inkry, goed sal uitrus. Liewe Here, ek bid om hulle liggame te versterk en hulle gees te verfris wanneer hulle slaap. Asseblief, Here. Vader, ek bid vir rustigheid in elkeen se hart en ook so in hulle gedagtes. Here, vir Sondag se dienste wat gaan plaasvind, bid ek dat U elke kerkbyeenkoms sal seën. Vader, ek bid dat die prediker aangeraak sal word met 'n woord wat harte sal verander en lewens sal omkeer, in Jesus naam. Ek bid dat die woorde wat gespreek word op vrugbare grond sal val en dat dit uit Jesus se hart gespreek sal word. Ek bid vir die aanbiddingsspanne. Dankie vir talente wat gebruik kan word tot verheerliking van die naam van Jesus Christus. Ek bid, liewe Here, dat hulle hande en hulle lippe gesalf sal word, sodat die klanke wat afkomstig is, 'n soete geur in die koninkryk sal loslaat. Liewe Here, dat dit ook so in die gemeente 'n soete geur sal loslaat, en mag dit ook 'n soete klank in die ore wees. Vader, vir elke een wat in en om die kerk 'n diensplig het, ek sê vir U baie dankie vir hulle wat hulle beskikbaar stel om diensbaar te wees in die koninkryk. Dankie, liewe Here, vir dit wat hulle opoffer om diensbaar te wees. Ek bid dat hulle sal weet, dit wat hulle doen, gaan nie ongesiens verby nie. Hulle beloning is reeds vir hulle te wagte. Ek bid vir 'n seën oor hulle toekoms, oor hulle gesondheid, oor hulle lewe, in Jesus naam. Vader, sal U asseblief elkeen beskerm deur hierdie dag, vir elkeen veilig hou deur die aande en ook so deur die naweek. En ek bid, liewe Here, om te waak oor elke byeenkoms wat in U naam gehou gaan word Sondag. Asseblief, Here. Vader, dan sê ek vir U so dankie. Dankie vir elke gebed wat U verhoor. Dankie dat U ons gebede beantwoord. Dankie dat U na ons luister. Dat U nooit te besig is om na U kinders te luister nie. Nooit te ver is om na U kinders te luister nie. Dankie, liewe Here. In Jesus Christus naam is dit my gebed. Ons is lief vir U en ons weet ons is niks sonder U nie. In U kosbare naam. Amen en amen. My boetie en sissa, julle moet 'n wonderlike dag verder hê. Geniet die naweek, kyk mooi na julleself en wees geseënd. Totsiens julle.